Vriende, goeiemôre. Dit is 'n maandag, dit is 'n nuwe week, nuwe uitdagings en ek hoop dat dit 'n goeie naweek vir julle was. Dit is heerlik om julle almal hier te sien. Monique, goeiemôre vir jou. Rietjie, welkom. Bennett en Annette, baie welkom. Juanita en Fritz, ek neem aan Fritz is daar by jou, Juanita. Welkom vir hulle. Waarvoor Juanita hulle ook net dankie sê. Hulle het gesê hulle kan nie so met load shedding nie oordenkings hoor nie en hulle het hier kom help met 'n battery en 'n inverter, so yes, dit gaan nou lekker wees om aan te gaan. Dankie vir julle. Cathy, welkom vir julle. Emmy, Elsie, Piet, julle. Michelle, hoe gaan dit met jou? Daar uit die Kaap uit Brackenfell uit. Sorita, welkom vir julle. Felicity, James, Elmarie en Sandra. So lekker om vir elkeen vanoggend hier te sien. En selfs julle wat in die agtergrond ingeskakel is, gee vir ons daar met 'n like of 'n waai of 'n hartjie, net om te laat weet dat julle hier is en dat julle ingeskakel is. Vriende, ons is mos 'n bietjie besig met rit, veral nou dat Nel klaar is met rit, is dit vir my altyd lekker om net so ter nagedagte net daar deur te gaan, te sê maar, wat is die goed wat ons saam met ons dra en wat is dit wat ons saam met ons vat? En vanoggend is dit by die verhaal van Naomi en haar 2 skoondogters. Hier's twee vrouens wat met hulle reis voortgaan na Bethlehem toe. Hulle almal is weduwees en hier sit hulle en hulle treur oor die verlies van hulle mans wat hulle lief gehad het. En hulle is alleen in 'n goddelose volk. Hulle sit daarso en hulle lewens is egter so op die punt om te verander. Naomi hoor op 'n dag dat God se guns teenoor Bethlehem die huis van brood, dat dit teruggekeer het en dat daar weer kos beskikbaar is en dat hulle daartoe wil gaan. En Naomi besluit amper half onmiddellik, dis nou tyd om terug te keer na haar mense, na haar huisgesin toe. Ken jy daai gevoel? Ken jy daai gevoel van terugdraai, teruggaan na jou mense toe? Ek dink 'n klomp mense sal weet waarvan ek praat. En aanvanklik besluit beide Orpa en Rut dan om saam na Bethlehem te reis. En nie te ver in die reis nie, verander Naomi oënskynlik van plan oor haar geselskap. En sy sê half, gaan julle terug, Orpa gaan terug en Rut gaan terug. En so gebeur dit, dat hulle ook hulle paaie skei, maar Rut en Naomi gaan saam. En Rut besluit om God te volg. En ons sien daarso dat Rut 'n opregte bekering het, nê. Dat sy instap en instem om hier te wees en saam te wees met Naomi. So bereik hulle Bethlehem, en wanneer hulle aankom, sê die Bybel, dat die hele dorp in beroering was. Ons sien daar in vers 1 tot 6, sien ons, toe sy verneem het dat die Here vir sy volk uitkoms gebring het, deur vir hulle goeie oes te gee, het sy haar skoondogters klaargemaak om van Moab af terug te gaan. Sy en haar skoondogters het saam vertrek uit die plek waar hulle gebly het, op pad na Juda toe. Dan sien ons daar in vers 19, sien ons, hulle twee is saam na Bethlehem toe. Met hulle aankoms in Bethlehem was daar 'n groot opgewondenheid in die stad. En die vrouens het gesê, maar dis mos Naomi. So sien dat Naomi bekend was in die dorp. Nee, ons sien iets dat die mense vir Naomi geken het. Daar was die dorp was in beroering gewees oor dat hierdie vrou teruggekom het. Dit blyk dat Naomi en haar gesin wel bekend was gewees in die stad. Ek kan dink dat dit vir Naomi baie lekker was om terug te wees. En dan wanneer Naomi met haar identiteit gekonfronteer word, en dan is die bekende een, waar sy sê, my nie meer Naomi noem nie, noem my Mara, want die lewe is bitter. Hierdie is nogal 'n gevoel wat baie van ons kry. Dat die lewe partykeer met ons dinge doen wat ons bitter los. Eens 'n gevoel van vol en alles is reg en ewe skielik 'n gevoel van leeg. En is in daardie oomblikke, wanneer iets weggestroop word van ons, wat ons kwesbaar en kwaad laat. En dit is onnatuurlik om kwaad te word. Dit is onnatuurlik om nie kwaad te word. Ek dink ons almal gaan daardeur. En ek dink ons kan so baie leer hier by Naomi, wat by plek is waar sy voel, ek is bitter. En dan moet ek sê, er is iets van Naomi wat vir my uitstaan. Want Naomi kom nie aan in die dorp en sy draai doekies om en sy sit 'n front voor nie.
Sy sê, ek is ongelukkig, ek is bitter. Ek dink dis hierso waar die grootste verandering lê, nê, om te erken wat se emosies jy beleef. En Naomi erken wat sy beleef. Ruth en Naomi het teruggekeer na Bethlehem, na die huis van brood, aan die begin van die graan, van die garsoes. Dan wonder ek, is dit toevallig? En dan dink ek nie so nie. Sien, want die onsigbare krag beweeg. Die onsigbare krag van Jesus Christus beweeg agter die skerms wat ons nie eers sien nie. En dit is vandag wat my bemoediging aan jou is, om te vertrou dat God aan die werk is. Weer sy plan in beweging is, en hy het jou in sig, dat hy jou in gedagte het, dat hy met jou werk. So as jy sukkel of alleen voel, moenie bang wees om uit te reik na die godsvreesende mense deur wie jy omring is nie. Mag jy vanoggend, as jy in 'n plek is waar jy bitter voel, uitreik sonder 'n front, eerlik met jou emosies na jou mense. Reik uit na hulle en sê, ek glo dat God agter die skerms besig is om te werk met elkeen van ons. Ek glo dat hy besig is om met ons 'n pad te stap. En mag dit vir jou bemoedigend wees, dat God vir my en jou in sig het. Vriende, mag julle maandag een van die bestes wees, mag hierdie week 'n goeie week wees, vir elke ene van julle. En Michelle, jou naam kom nie so op vanoggend, en ons bid vir jou, ek hoop dat dit sal goed gaan met jou, en dat jy guns van die Here ook sal beleef. En ja, ek sien, my maale het bygekom, welkom julle, en Henry en Vanessa, julle is ook hierso. Julle is in Dubai, my aarde, stuur groete daai kant. Ek weet nie hoe warm dit daar is nie, maar hou maar julle keppies aan asseblief. En Jolandi, baie welkom, lekker om vir julle ook hier te sien vanoggend. Vriende, 'n lekker maandag, ons sien mekaar weer, selfde tyd, selfde plek, môreoggend, en ons sien verskriklik baie uit. Lekker dag julle.